So goeiemôre, liewe familie. Het is baie lekker om julle vanmôre weer te sien. Die van julle wat ons dan redelik almal van julle gister gesien ook. En gister was so 'n wonderlike dag gewees. Ek dink dit was 'n ongelooflike gebeurtenis of geleentheid dan nou vir ons as gemeente om weer ook op so 'n manier bietjie iets nuuts aan te pak, bietjie 'n nuwe hoe wil ek nou sê, 'n nuwe gees te laat ontwikkel. Ek weet nie regtig wat die regte woord is nie, maar dit is baie lekker en 'n groot sukses. Ek gaan nou ietsie meer sê daaroor. Maar ek wil sommer vir julle groet vanmôre in die naam van die God van ons skepper. Ons gaan nou net 'n bietjie gesels oor ons as Christene of ons as mense se verhouding teenoor die skepping. En ons was verlede naweek 'n bietjie George se wêreld in die Suid-Kaap by my ouma gaan kuier vir naweek, 'n bietjie daar gaan wegbreek by die see, maar ons het nou die see gesien. Want dit het die hele tyd gereën. Die hele van donderdag tot saterdagmiddag het dit net gereën. En dit was mistig. En dit was so wonderlik. Want dit is groen. En Rita het die hele tyd, as ons nou ergens heen ry, dan praat sy net die hele tyd van, kyk hoe gelukkig lyk die skapies, en kyk hoe gelukkig lyk die bees, die koetjies. Hoe lekker vreet hulle, en hoe groen is die veld, en hoe nat dit is, en hoe lekker dit ruik, daai fynbos, jy weet ons daai fynbos ruik. En dit was net so ongelooflik om deel van daai skepping te kon wees vir 'n paar dae, net bietjie te kan sien hoe dit dan weer daai kant lyk. Die sondagoggend gelukkig toe skyn die son, toe kon ons aan die strand toe gaan en net so 'n bietjie ons voete in die water sit en net 'n bietjie daai deel van die skepping ook weer beleef. Ou mis dit as jy so ver van die water af bly. Dan vergeet jy eintlik hoe magtig die oseaan is. En ek groet julle vanmôre in die naam van daai God wat al die goed geskep het. Wat as jy deur Meyerspoort kom van die see se kant af, die oomblik as jy so by daai wat is daai laaste rivier se naam? Die laaste rivier, ja. Is die naam op die bordjie. As jy so by hom verby is, dan is jy in die Karoo. Jy kan onmiddellik die verskil in plante groei in hoe die veld lyk en hoe dit ruik en hoe dit klink. Onmiddellik is jy weer in 'n ander wêreld, 'n ander deel van die skepping wat ook op sy eie mooi is, wat ook sy eie pragt het. En dis my wonderlike voorreg vir my om julle vanmôre te groet in die naam van die Skepper wat al hierdie goed gemaak het en alles in stand hou vir ons. Mag julle vanmôre welkom wees en tuis wees in die huis van die Here. Ek gaan vir ons 'n kers aansteek sodat ons kan onthou dat die Gees ook saam met ons is in hierdie ruimte waar ons vanmôre vergader. Waar is ons nou? Ja, ek sal met dadelik wegspring in die afkondigings. Met so 'n paar goedjies wat ek wil sê. Verjaarsdag vir hierdie week is Tannie Lies van Herden, wat die 14de verjaar, en dan Tannie Stella wat Vrydag die 16de verjaar. So, wanneer julle met hulle praat of wanneer hulle dink, stuur maar vir hulle 'n boodskapie om vir hulle baie geluk te wens. Om MC en Tannie Stella is albei wanneer was dit, donderdag, opgeneem in die hospitaal in Kimberley. Tannie Stella het geval en wat se beentjie gebreek? Die wat? Een of ander beentjie hier onder haar enkel gebreek, toe sy gordyne wou ophang. Ek het baie lekker gelag vir hulle toe hulle vir my die storie vertel. Maar sy het plate en skroewe ingekry. Om MC is opgeneem as gevolg van haar voet van hom. Hulle het sy nog 'n toon afgesit, dink ek. Maar lyk my hulle dan nou redelik na einde toe kon beweeg met die voet. Hulle is altyd dan nou ontslaan en in Kimberley by hulle seun. So dink maar ook aan hulle. En as julle miskien vir hulle boodskap wil stuur van bemoediging, doen maar. Ek dink om MC is nou al redelik moeg vir die gesukkel met daai voet van hom. So stuur maar vir hulle 'n boodskapie. Dan gister, soos julle weet, het ons bazaar gehad en ek sien nou Talita het laat weet, haar familie kom kyk 'n bietjie vandag, so hulle is nie hier nie, maar haar afwesigheid wil ek sommer net
sê hoe wonderlik het die saal gelyk gister. Talita se hele huis het omtrent in die saal gestaan, en dit was ongelooflik wat hy kan doen. Tannie Adeline het ons tafels gegee ook vir daai ruimte, en ongelooflik mooi sy dit kon maak. En ek dink nie enige een van ons verstaan regtig Talita se rol in hierdie kerk. Kyk, die agter die skerms werk wat daai vrou doen, is ongelooflik. So in haar besigheid wil ek net vir haar ook baie dankie sê, maar ek sê vir haar gereeld, dan baie dankie vir wat sy doen. En dan vir Dion, vir jou leiding, vir jou voorvat, vir jou energie, vir jou passie, baie dankie. Sonder jou was gister glad nie moontlik nie. En ek dink regtig, hy was die regte ou om voor te loop. So baie dankie Dion. Dit was regtig wonderlik. En baie dankie dat jy vir ons alles daar gedoen het. Ek kom jy vanavond. Ons het so op hierdie stadium so min of meer staan ons so op so R80,000 vir gister, wat wonderlik is. En sonder elke liewe een van julle was dit nie moontlik nie. So baie dankie ook aan elkeen van julle wat vir ons gehelp het, wat 'n hand bygesit het, wat iets gemaak het. Ek het ook jelly gemaak, so ek het ook gehelp. Ek kan dan jelly maak, het ek uitgevind. Ben vir daai bal wat jy vir ons gegee het, baie dankie. Dis ongelooflik, baie dankie. Regtig, uit die diepte van my hart uit, vir elke liewe een van julle. Dit was 'n wonderlike dag. Ek kan nou, daar was nog iets. Nog 'n klein ietsie. Die van julle wat nie weet nie. Ons kleintjie is op pad, volgende jaar April. As julle nog nie gehoor het of gesien het ergens nie. Ons is baie opgewonde, en ons is opgewonde om ook saam met julle as geloofsfamilie op hierdie reis te wees. Tannie Anita het al klaar self uitverkoop as die beste babysitter hier in die gemeenskap. Ons is baie opgewonde om saam met julle ook op hierdie reis te gaan. Voordat ons gaan 'n lied saam sing, ja, net die overgawes word soos gewoonlik maar by die deur opgeneem. Maar voordat ons 'n lied gaan saam sing, gaan ek net vir ons vra dat ons net vir 'n oomblik rustig sy toe. Ek het vergeet. O, dankie. Ekskuus, ons het dit nou net bespreek en dan vergeet ek dit. Korttermyn geheue is nie so wonderlik nie. Dis einde van die jaar, wat beteken kerkraadsverkiesing is weer op die tyd. Die kerkrade is al klaar verkies en hulle het aanvaar die kerkraadsbevestiging vind plaas die 25ste Oktober, so oor 2 weke. Net sodat julle verkennisname vir die gemeente. Right. Kom ons raak vir 'n oomblik rustig en ons sluit ons oë en ons kom sit net by die Here se voete. Almagtige Vader, liewe Here, wat 'n wonderlike voorreg het ons om vanmôre in U huis bymekaar te kan wees. Here, hoe wonderlik is dit om ons 'n geloofsfamilie weer by U te kan kom sit. Here, mag U ons harte vul met U liefde, met U genade, met U vrede vanmôre. Mag U saam met ons in hierdie diens wees. Mag U vir ons lei in ons gedagtes en alles wat ons doen en alles wat ons is, Here. Mag ons weet dat U hand van beskerming oor ons is. Here, seën ons wanneer ons bietjie gaan gesels oor oor die woord, oor die skepping. Mag U elke deel van ons in besit neem, Here. U is goed en ons loof U naam. En spite van alles wat rondom ons aan die gang is, Here, en spite van al die sleg wat ons sien, weet ons dat U by ons is en dat U ons beskerm en ons toevul. Ons loof U en ons prys U. Amen. Heilige Jesus, Heer van die Here, U is verhoog tot die hemeltroon. Ons bring U Here Christus
is die Here, met eerlikheid is U gekroon. Mooi is die aarde, dit het groot waarde, maar is gering voor U grootheid, Heer. U is ons lewe, U is ons vrede, U Gees moet ons hier lei en leer. U is die Alpha en die Omega, U kom en elkeen sal U kan sien. U is die eerste, U is die laaste, die ganse skepping sal U dien. Nou iemand het een keer by 'n geleentheid gesê, ergens het ek dit raak gelees, dat een van die belangrikste eienskappe van hierdie planeet aarde van ons, is dat ons nie 'n instruksieboek gekry het. Dat ons nie 'n instruksieboek gekry het om sin te maak van hierdie wêreld. Nou wanneer jy na die koerante kyk, na die nuusberigte kyk, om jou kyk na die wêreld lyk, dan lyk dit of dit waar is, asof ons nie 'n instruksieboek het. Met verskriklike groot ambisie en baie geleerdheid probeer ons hierdie wêreld bestuur, maar sonder 'n instruksieboek is ons eintlik besig om hierdie planeet heeltemal die mekaar te werk, heeltemal te verinnerweer. Die ozonlaag is vol gate, diere en plantspesies word uitgewis op 'n daaglikse basis. Olie en sulke goed lê die wêreld vol op ons kuste, ligbesoedeling is die wêreld vol. As jy wanneer laas was jy in 'n groot stad, jy kan amper die wolke sien, want dit is net rook wat dan. Water word waarskynlik een van die skaarsste dinge in ons wêreld. Riviere word besoedel en die natuur word verwoes in ons soektog na minerale, na rykdom en geweld is die wêreld vol. Nou die vraag wat by my opgekom het, is of ons regtig sonder 'n instruksieboek is. Of ons regtig sonder 'n instruksieboek op hierdie aarde leef en of ons eintlik niemand net die een wat ons het nie, bietjie ignoreer. Nou ek dink wanneer indien ons Genesis 2 en 3 toelaat om self op sy eie te praat, los van die res van die Bybel, as ek dit nou met baie respek mag sê vanmôre. Toelaat om op sy eie te praat, los van die teorieë van biologie en natuurkunde en die Big Bang en al die teorieë wat die wetenskap sê hoe die aarde tot stand gekom het. Dan kan ons dalk 'n bietjie so 'n dokument begin formuleer. As ons Genesis 2 en 3 losmaak van al daai goed en laat praat as 'n geloofsdokument, dan dink ek, het ons 'n instruksieboek van God afgekry oor hoe ons hierdie aarde moet bestuur. Nou ons gaan vanmôre nie die spesifieke teks lees uit die Bybel uit nie, dis nogals baie verse. Ons gaan eerder in 'n eenvoudige storie of 'n eenvoudige taal die storie van Genesis 2 en 3 oorvertel. Om bietjie te probeer agterkom wat God se bedoeling is met hierdie, of wat God se bedoeling was met hierdie aarde wat hy geskep het. Ek dink ons sal kan agterkom as ons hierdie Genesis 2 en 3 bietjie oorvertel. Hoe God wil hê ons teenoor hom moet optree, maar ook teenoor die skepping moet leef. En kom ons begin. God het pas die aarde gemaak,
aarde soos wat ons hom ken, het hy gemaak, maar daar was nog geen teken van lewe gewees. Nie 'n boom of 'n dier of 'n stukkie gras het al geleef nie. Daar was niks. Dis net 'n barre aarde waaroor daar 'n miswolk gehang het. En God sit en hy kyk na die aarde. En hy sê, maar hy wil graag lewe bring na die aarde toe, maar waar sal hy nou begin? En na 'n rukkie sê hy, maar nou weet ek sal eers iemand maak om die aarde te versorg voordat ek lewe self gaan skep. En God daal af na die aarde toe, hy neem van hierdie grond en hy meng dit met die mis van die vog, hy meng dit met die vog van die mis en hy maak 'n klein beeldjie vir hom. Baie versigtig maak hy met sy eie hande 'n oë, die mens se oë, 'n neus, mond, arms, bene, 'n hart, longe, tot hy tevrede was. En toe hy tevrede was, blaas hy van sy asem in hierdie beeldjie in en Adam begin leef. En nou sê God vir homself, hierdie man wat ek gemaak het, sal die lewe wat ek gaan skep vir my oppas. En toe gaan God en hy maak die wonderlikste, mooiste tuin. Veldblomme, bome, struike, plante, waterstrome, gras, alle plante waaraan jy kan dink. En hy vat vir Adam en hy sit hom in daai tuin. En hy sê vir hom, kyk mooi na hierdie tuin, bewaak dit namens my. Maar dan kom daar eintlik so 'n frons op Adam se gesig. En hy sê, bewaak, is dit wat God gesê. Waarteen moet hy hierdie tuin bewaak? En soos Adam deur hierdie tuin begin loop, soos hy begin 'n bietjie rondloop en kyk wat daar aangaan, kom hy op 2 bome af in die middel van die tuin wat bymekaar staan. Die boom van die lewe was vir hom baie mooi, maar die boom van die kennis was nog mooier. En terwyl Adam daar staan, sê God vir hom, pas op vir die boom van die kennis, want as jy sy vrugte eet, sal jy sterf. En toe verstaan Adam eintlik ewe skielik waarteen hy die tuin moet beskerm. Hy moet die tuin teen die dood beskerm en bewaar. Want indien hy van die boom van die kennis sou eet en hy sterf, is die tuin sonder 'n bewaker. En dan gaan die tuin eintlik maar tot niet gaan. Dus lees ons van die begin af, was die dood eintlik in die tuin teenwoordig, in die vrugte van die boom van die kennis. En ons lees verder, soos Adam verder deur die tuin stap, al met die riviere langs, sien hy al hierdie wonderlike edelgesteente goud en alles wat aan die bome hang, of waar tussen die bome is, alles wat mooi is, en alles is so pragtig vir hom, maar daar is vir hom 'n probleem, dit is baie stil, en hy is alleen. En toe sê God, ek sien dat die mens wat ek gemaak het baie alleen is, daarom sal ek vir hom 'n maat maak wat sy vriend kan wees en wat baie goed by hom sal pas. Maar voor God vir Adam sy maat maak, besluit God om eers die tuin met ander lewende wesens te vul. En so maak God al die diere, die voëls, die visse, alles wat leef. En soos wat hy hulle maak, sit hy hulle een vir een langs Adam neer en Adam moet vir hulle 'n naam gee. En Adam is eintlik in hierdie oomblik, as mense kan insien, buite homself van vreugde, want hy is nie alleen nie. Hier is nou lewe wat rondom hom beweeg. En hy kyk na die eerste dier wat aangestap kom en hy gee hom 'n naam. En vir die volgende 'n ander naam en vir die volgende weer 'n ander naam. En Adam is so opgewonde en tevrede met hierdie diere rondom hom. Want wanneer hy hulle name uitroep, kom hulle na hom toe. Maar daar is iets wat nog steeds vir Adam pla. Die volgende môre wakker word, sien hy dat iemand net soos hy saam met hom in die tuin is. Terwyl hy dadelik besef dat sy nie soos hy lyk en is nie, voel hy ook dat daar waar 'n been eens was, is daar net 'n sagte plekkie. En Adam doen dan 2 dinge. Omdat sy nie soos hy lyk nie, lees ons nie my haar vrou. Die volgende aand, terwyl Adam na die diere
En die diere gaan kyk of alles reg is. Hy moes nou die tuin bewaar. Stap sy vrou, hierdie vrou van hom deur hierdie mooi tuin. En sy kom af op die boom van die kennis. En daar tussen die takke hang daar 'n dier wat Adam die naam slang gegee. En die slang sê vir die vrou, ek wonder dan, sal 'n mens nou reg sterf as jy van hierdie pragtige lekker vrugte eet? Hoekom is die boom se naam dan kennis? Veral wat jy weet, lê die geheim om God self te kan wees in hierdie vrugte opgestel. Miskien, sê die slang, miskien is God so 'n bietjie jaloers op die kennis wat in hierdie vrugte sit. Hoekom wil hy dit nie met julle deel nie? En wanneer sy hierdie vrou dan weer by Adam uitkom, vertel sy vir hom wat die slang dink die geheim van die kennisboom is. As ons daarvan eet, sê sy vir hom, kan ons soos God word. En Adam begin eintlik wonder of die slang nie dalk 'n punt beter het. Dalk is hy reg. Die slang is besonder slim, sê Adam. Die slang is slimmer as al die ander diere wat in die tuin rond is. En toe pluk hulle van die vrugte en hulle eet dit. Die man en die vrou. Maar die oomblik toe hulle van die vrugte eet, het alles verander. Heel eerste sien hulle hoe verskillend hulle werklik van mekaar is. En waar hulle die oggend nog lachend, hand aan hand in liefde en in vrede in die tuin geloop het, word hulle nou van hierdie onbeskryflike skaamte van hulle self bewus. En terwyl hulle nog staan en hierdie probeer uitfigure vir hulle self, hoor hulle dat God na hulle roep en hulle kruip weg. Waar hulle die vorige dag nie kon wag vir God se besoeke in die aandwindjie nie, is hulle nou nie net skaam vir mekaar nie, maar hulle is ook bang vir God, ewe skielik. Maar God sê vir hulle, wat het gebeur? Vertel vir my. En hy vat hulle vas, en hulle sê vir hom, hulle het van die boom se vrugte geëet. En daarom is hulle skaam, daarom is hulle bang. Maar dit hou nie daarop nie, lees ons. Want Adam begin, hy sê, dit is hierdie ellendige vrou van my. En so probeer hy homself, omdat hy homself vererg het vir hulle fout, homself voor God verontskuldig deur sy vrou die skuld te gee. En die vrou sê, maar dit is nie ek nie, dit is die slang. En nou sien ons, aan die einde van hierdie storie, dat daar geen meer keer is aan die gevolge van Adam en Eva se daad nie. Daai een ding wat hulle gedoen het. Die slang, wat eers hulle slim vriend was, en eintlik sou die slimste onder die diere was, word nou hulle vyand wat in die voetpaadjies lê om mense op die hakskeen te pak. Die slang wat eens 'n vriend was, word nou 'n vyand waarvoor die mens voortdurend op die uitkyk is om sy kop met 'n klip plat te slaan. Lees ons. En so word geweld deel van die lewe. Daarna oomblik kom geweld in die menslike lewe en in die skepping in. En oral waar die man en die vrou om hulle kyk, is al besig om dorings op te groei. Die tuin is besig om te vervuil. Niks is meer soos wat dit was nie. Waar daar vriendskap en vrede was, is al nou haat en agterdog. Waar daar liefde was, is al nou verwyd. Dis my vrou wat dit gedoen het, dis die slang wat dit gedoen het. Waar daar eetbare vrugte was, lieflike, lekker vrugte was, is al nou net onkruid. En dan lees ons dat God vir Adam en Eva uit die tuin uitgooi. En hy sit engele met vuurige swaarde by die hek, om te keer dat hulle nooit weer kan terugkom, om deel te hê in die wonderlike tuin. Nou die interessante van hierdie verhaal, liewe familie, en dit is ook die vraag wat ons as mense baie dikwels vra, is dat aan die einde van hierdie storie, is dat Adam en Eva nie gesterf het, soos wat God gesê het, hulle sou, wanneer hulle van die kennisboom eet. Hoekom het hulle nie gesterf toe hulle van die vrugte eet? Die God het dan gesê, dit is wat gaan gebeur. Maar die feit is hulle het gesterf. Hulle het dalk nog asem gehaal, en hulle harte het dalk nog geklop, maar eintlik
nadat hulle van daai vrugte geëet het, was hulle dood. Want hierdie hele lewenssysteem, hierdie hele ekosisteem wat God vir hulle gegee het om in te lewe, was verwoes. Hulle was afgesny van God, verwyder en skaam vir mekaar, het vyande van diere geword en die natuur het teen hulle gedraai. Daar waar daar groot vrede was tussen mekaar, met God, met die natuur, was daar nou net onrustigheid. Dit, familie, is wat gebeur wanneer die mens God wil word. Wanneer die mens self die God van die skepping wil word. Ons begin om goed te manipuleer. Ons manipuleer mense, ons manipuleer die aarde, ons manipuleer alles rondom ons. En so, wanneer daai gebeur, kan jy maar weet geweld is op pad. Geweld kom uit. Want ons wil nie meer staan op die plek waar God ons geplaas het in die skepping. Ons wil nie meer as die versorgers van die skepping staan. Die ironie, weet ons mos familie, is dat die mens nooit God sal wees. Net God is God, nie die mens. Net God kan op sy eie bestaan, die mens kan nie. En om sinvol te bestaan, sien ons baie duidelik in Genesis 2 en 3, het die mens ander mense nodig. Het die mens die diere nodig. Het die mens die aarde nodig, die plante nodig, om te kan lewe, om sinvol te kan lewe. Maar mense wat nie meer die versorgers wil wees van wat God hulle gemaak het om te wees nie. Reken Genesis 2 en 3 is dooie mense. Hulle lewe nog, maar as versorgers het hulle gesterf. En as daai sterfte plaasgevind het, sterf alles rondom hulle. Want niemand is meer daar om die tuin van God te beskerm en te bewaar. En ek gaan nou afstaan. Elke keer wanneer 'n mens hom nie steur aan die instruksieboek van hierdie aarde wat ons gekry het, elke keer wat 'n mens ophou om 'n versorger en 'n bewaker van hierdie wêreld te wees, elke keer as die mens sy rug draai op die plante, op die diere, op ander mense rondom ons in nood, so half asof ons nie aangestel is as die versorger van die aarde en so half asof ons sonder die mense rondom ons kan klaarkom. Elke keer wanneer ons dit doen, eet ons weer en weer van die boom van die dood. In God se huishouding, in God se huishouding, is daar een mooi lyn wat getrek moet word. Of dit nou is met die plante, met die diere, met jou medemens, of met God self. Dit is 'n keuse vir die dood of vir die lewe. Want as jy nie meer die bewaker wil wees wat jy aangestel is om te wees nie, dan gaan daar niks meer oor wees. Die vraag, familie, en ek is nou hier op die einde, is om weer terug te gaan na die begin toe. Terug te gaan na die begin van ons boodskap vanmôre, is om te vra, is dit reg onverklaarbaar wanneer ons kyk wat fout is met die wêreld? Is daar regtig nie 'n antwoord oor wat aangaan nie? Is die aarde regtig aan ons gegee sonder 'n instruksieboek? Of wil ons net nie meer daai rol inneem nie? Wil ons net nie meer God se versorgers van hierdie wêreld en van mekaar wees nie? Het ons nie maar net besluit om hierdie instruksieboek te ignoreer en net ons eie koppe te volg? Amen. Kom ons bid net so. Vader, Here, Skepper God. Here, U woord is tog so duidelik dat ons 'n rol het om te speel in die opbou van hierdie wêreld, in die oorlewing van hierdie wêreld. Here, mag U hier waar ons sit, mense wat lief is daarvoor om ons hande vuil te maak, om die aarde beter en mooier te maak,
Here, mag U ons weer sterk maak om dit aan te hou. Mag ons nooit vergeet, Here, dat U ons aangestel het om in beheer, in bestuur te wees van hierdie skepping, Here, en dat ons dit net kan doen as U saam met ons loop. As U ons handvat en saam met ons hierdie reis vat. Here, mag ons, wanneer ons hier uitstap, opnuut kyk na die skepping. Met nuwe oë na die wêreld kyk, na die mense, na die diere, na die plante rondom ons. En mag ons beleef dat U ons aangestel het om die oorlewing te verseker. Mag ons die wêreld weer mooi maak, Here, soos wat U dit wil hê. U is goed en ons loof U almagtige naam. Amen. Waar U regeer, hemels is U majesteit, heilig U geregtigheid, U wat alles onderhou, U is ewig en getrou. In genade groot en ryk, bou U Heer U koninkryk, voordat ek kon kies, kon vra, het U seën my vloek gedra, ek kon vind het my gekry, voor ek nog my skuld bely. Al die heilige sin, met woorde gerig, en die skepping getuig, met klanke wat juig. Grote God, aan U die eer. Sin, met woorde gerig, en die skepping getuig, met klanke wat juig. Al die heilige sin, met woorde gerig, en die skepping getuig, met klanke wat juig. Grote God, aan U die eer. Aan U die eer. Aan U die eer. Wonderlike lied. Familie, ontvang die seën van die Here. Mag die genade en vrede van die Here Jesus, Here, hulle vloei soos riviere van die lewende water. Mag sy liefde vir julle werklikheid wees, mag sy genade vir julle genoeg wees, en mag sy lig op julle paaie skyn. Gaan en maak die aarde weer 'n mooi plek.